Dis die reuk in jou klere. Dis kant middernag. Dis die manne se stories oor die dag se jag. Dis die knetter van die hout wat die vlamme lek. Dis my hart se plek. Vergeet van gister. Môre is nog 'n dag. Saam sal ons huil en saam sal ons lag. Bring die boksgitaar, want 'n man moet sing. Ja, 'n man moet sing. Manne, dis 'n voorreg om 'n harde koel te deel. Al die bloedbroers by mekaar, waar die vlamme vriendskap seël. Manne, dis 'n voorreg om hier vanaand te wees. Onder die bosveld maar brand die harde kole saam. Na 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 na, na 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 na, harde kole brand. Manne, dis 'n voorreg. Na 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 na, na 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 na, harde kole brand. Daar's net een braai en Dana Snyman het dit vertel al die jare. Dis 'n Weber. Die ander botter opkry en bietjie suurlemoensap en dan sit ons hom net in die Weber en hy doen sy ding. Dis al die sterre in die hemel wat stil daar sit. Luister almal saam na die vuur wat praat. Na die vuur wat praat. Hierdie is die belangrikste deel. Die belangrikste deel is die ys. Dit Hierdie is basmati rys. Maar jy maak nou eers jou uie, jou green pepper en baie knoffel en mushrooms. Braai jy. Kook jou basmati rys apart. En as dit gaar is, dan meng jy. Dan meng Aan die harde kole saam. Na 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 na, na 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 na, harde kole brand. Ons het vir Antoinette ook Antoinette die platinum het haar bietjie gevat. Die platinum. Maar Sy is nou nou reg. Ons net die oorbel ook uit. Nee, sy is Nou sal weet Veldman brand die harde kole saam. Manne, dis 'n voorreg om 'n harde koel te deel. Al die bloedbroers by mekaar, waar die vlamme vriendskap seël. Manne, dis 'n voorreg om hier vanaand te Dan staan ons, ons pak op. Dan kom ons by die T-aansluiting. Of hy voor is, ek voor is, nou waar hy nou, links of regs. Dan nou die pa, wie was Badplaas se broer, wie was Hartemos? En wie was Balkfontein wat hulle bly. Dan draai ons links of regs. Die ou wat voor staan, hy vat die ding. Dan draai hy links. Of hy draai regs. En ek kom agterna. Jesus, waar loop eindig ons verlede jaar? By Huisieview. Koppie man. Baie dankie. Okay, dankie. Alle voorspoed vir die nuwe jaar. Ja. Is dit reg? Goeiemôre. Dis Annie. My van is de Jong. Ek was baie bekommerd spesifiek oor die mense wat kampeer en wat vir my vertel het oor die jare dat dit hulle lewenswyse is. En ek was bekommerd geweest, waar gaan hulle bly? Maar toe ons nou na die lockdown 'n bietjie verlaag is en die plekke weer oopgegaan het en hulle kon weer terugkom, was ek so bly om te hoor daar was plekke wat hulle kon geakkommodeer het. Hulle was regtig, ons is 'n familie en ek sien uit Vrydagoggende om elke Vrydagoggend te kom. Dit is nie altyd maklik nie. Na hierdie video gaan kyk. Mag die Here hulle grondgebied verbreek. Mag die Here hulle seën vir dit wat hulle in my belê. Mag die Here hulle kinders, hulle kleinkinders seën. Want dis wat ons in hierdie dae nodig het. Ons het die seën van mekaar nodig. En my wens aan elke een is dat die Here hulle sal seën. Harde kole brand. Manne, dis 'n voorreg.